Goeiemôre en baie welkom by hierdie uitsaaidiens van Moedergemeente op hierdie 6de Sondag van Lijdenstijd. Die vorige 2 Sondae het ons die erediens uitgesaai vanuit die kerkgebou self, maar met die inperking wat in hierdie tyd al strenger geraak het, het ons besluit om die volgende paar Sondae ons erediens uit te saai vanuit ons eie thuisruimtes. Ek verwelkom julle dus graag vandag hier op die Anatot Retreatplaas voor ons kapel waar ons as gesin saam woon. Ons is gelukkig om daarom in die vorige week of 2 een hele klompie opnames saam met Zorara te kon maak op die orrel wat ons in hierdie tyd sal gebruik en dit is so lekker, dit vat ons terug na die kerkgebou, dit vat ons terug na ons geloofsgemeenskap waar ons saam in die kerk die Here aanbid. Maar toch besef ek dat hierdie tyd waar ons nie saam is nie, waar ons nie saam in die kerkgebou kan wees nie, ons ook toch op 'n manier kom herinner dat kerkwees oor soveel meer gaan as die gebouw, dat kerkwees oor soveel meer gaan as die plek, maar dat kerkwees ten diepste gaan oor wie ons is, elke dag in ons dagelikse lewe. Vandag is Palmsondag, dis die begin van die Groot Lijdensweek, of soos wat dit in die kerk ook bekend staan as die Groot Heilige Week, en dis die week waarin die kerk reg oor die wêreld nadink oor Jesus se intog in Jerusalem, dis waar oor vandag gaan, en dan in die dae wat nou volg in hierdie heilige week, dink ons na aan die gebeure waar deur Jesus is, voordat hy die Vrydag gekruisig is, die Saterdag in die graf was, wat in die kerk bekend staan as die Stil Saterdag, en dan Sondag, wat ons sy opstanding kan vier. Ons wil julle dus graag nooi om hierdie week saam met ons op hierdie reis te gaan. Daar is dageliks op ons thuisretreat meditasies en hierdie week gaan ons specifiek focus op meditasies wat ons vat deur hierdie leidingspad van Jesus. En ons nooi julle om in te skakel op ons YouTube kanaal vir hierdie meditasies. Volgende naweek, Vrydag, vier ons die kruisiging, die gebeure rondom dit, en Sondag vier ons saam as gemeente en as kerk reg oor die wêreld die opstanding van Jesus Christus. Zorara het ook vir ons pragtige musiek op ons webwerf gesit, skakels waarna toe julle kan gaan hierdie week, wat juist gepas is vir hierdie Groot Lijdensweek, en ons nooi julle graag uit om saam met ons daarna te luister. Vir die kinders wil ek graag nooi om 'n heerlike aktiwiteit die week te doen en ek wil julle graag ietsie daarvan wys. Vir ons kinders nooi ek graag uit om hierdie week 'n heerlike aktiwiteit te gaan doen. Daar by die huis vra sommer of mama of papa of julle nie 'n lekker ou bak kan kry nie. Gaan gooi hom vol grond en dan is dit 'n geleentheid om hierdie week die gebeure wat ons in die kerk oor nadink, Jesus se kruisiging en sy opstanding te kan uitbeeld. Ons het gegaan en sommer 'n paar stokkies by mekaar gesit en daarmee het ons 3 kruise gemaak. Dit is 'n uitbeelding van dit wat ons glo en vier wat in hierdie week gebeur het, dat Jesus gekruisig is op Golgotha. Terwyl hy gekruisig is, is daar ook 2 misdadigers langs hom gekruisig. Vandaar die 3 kruise in ons tuintjie wat ons hier gemaak het. Aan die voorste julle sien is 'n beker wat ons geplant het in die grond met 'n klip voor dit wat vir ons 'n simbool is van die leë graf. Dat Jesus ook 3 dae later opgestaan het en dat hy leef. Hier is blare en klippies ingesit, so ek wil julle sommer gaan nooi om daar by die huis te gaan, klompie goed te kry en vir julle 'n tuintjie te maak hierdie week as 'n simbool daar in die huis van die kruisiging en van die opstanding van Jesus Christus. Gaan geniet dit. Ek steek vir ons graag die Christuskers aan wat ons herinner dat ons glo in die Here wat op 'n donkievulse rug Jerusalem ingegaan het. Dat ons glo in hierdie Jesus wat gekruisig is en gesterf het en wat opgestaan het. Daaraan wil hierdie Kers ons volgens saam herinner. Kom ons bid saam. Die jaar word ryp in goue akkerblare, in wingerd wat verbrein, en witter lig wat daglank van die nuwe wind en klare son deurspoel word. Elke blom word vrug, tot selfs die traagstes, en die eerste blare val so stil weg in die rookvaal bos en laan, dat die takke van die lang populiere
al teen elke ligte môre wat er staan. O Heer, laat hierdie dag heilig word. Laat alles wat pronk en sieraad was of enkel jeug en ver was van die pijn, laat ryp word, Heer. Laat die wind waai, laat stort my waan, tot al die hoogheid eindelijk vas en nakend uit my teerder jeug verskyn. Ek groet julle vanoggend in die naam van hierdie Here wat na jou en na my toe kom vandag as die koning op die rug van 'n donkievul. Ons skriflesing vandag kom uit Matteus 21 en ek wil julle graag nooi om julle Bybels oop te maak en saam met my die teksgedeelte te lees. Matteus 21, ons gaan lees vers 1 tot vers 11. Toe hulle naby Jesus kom en Betfage aan die Olyfberg bereik, het Jesus twee disippels vooruitgestuur en vir hulle gesê: "Gaan na die dorpie daar reg voor julle. En net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets daaroor sê, antwoord dan: Die Here het hulle nodig. En hy sal hulle gou weer terugstuur. Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier." Die twee disippels het toe vooruit gegaan en gedoen wat Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vul gebring, van hulle klere op die diere gesit en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle klere op die pad oopgegooi en ander het takkies van die bome afgebreek en dit op die pad gestrooi. Die mense wat voor Jesus geloop het en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep: "Prys die Seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom. Prys hom in die hoogste hemel." Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra: "Wie is hierdie man?" Die skare het geantwoord: "Dit is die profeet Jesus van Nazareth in Galilea." Ons lees net so ver vanoggend. Vriende, kom ons probeer onsself inleef in die gebeure hier in en rondom Jerusalem waarvan ons hier in Matteus 21 gelees het. Dis die week voor die jaarlikse Pasga. En Jode van oral oor kom na Jerusalem toe vir die feestvieringe. Daar word vermoed dat daar tussen 30 en 120.000 mense Jerusalem binne gestroom het in hierdie tyd. Hulle vier hulle vrylating uit Egipte, hulle vier hulle vrylating uit slavernij. Hulle vier in die tyd God se verbintenis en God se pad met hulle. Hier is dus in Jerusalem 'n stuk Joods godsdienstige feesatmosfeer wat besig is om tussen die mense pos te vat. Maar dit alles geskied nou natuurlik onder 'n nuwe vorm van slavernij wat hulle beleef onder die Romeinse oorheersing. En die Jode wat kom na hierdie feesviering is Jode wat leef met die geloof en met die verwagting dat God vir hulle 'n Messias gaan stuur wat hulle ook nou van dit gaan kom verlos. Dit is immers 'n belofte wat hulle met hulle lewe, met hulle saamdra, wat hulle van die Ou Testament af van God ontvang het. Daar's 'n belofte van 'n Messias wat gaan kom om hulle te kom help. Nou lees ons in die gedeelte in Matteus 21, Jesus en sy disippels en 'n klompie volgelinge is ook op pad Jerusalem toe vir hierdie feestvieringe en die Paasgebeure. En dan lees ons dat net buite die stad het Jesus gestop met sy disippels begin praat en vir twee van hulle gevra: "Gaan haal vir my 'n donkie vul en bring hom hierheen." En dan is die interessante wat gebeur, die presiese gebeure soos wat die profeet Sagaria al baie jare gelede voorspel het, waarvan ons lees in Sagaria 9 vers 9, gebeur dan. Ek lees vir ons Sagaria 9 vers 9 waar daar staan: "Jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig, hy is 'n oorwinnaar, hy is nederig en hy ry op 'n donkie,
op die hingsvel van een donkie. Jesus kom op die rug van een donkie vol, Jerusalem binnen. En Jesus' disciples en die skare moes onmiddellik hierdie verband sien van dit wat die profete baie lang geleden al voorspel het en dit wat nou hier voor hulle eie oë gebeur. En allemaal begin praat, hulle begin praat oor hierdie man wat van Galilea afkom, wat siek is gezond gemaakt het en wat wonderwerke gedoen het. En hier kom hy nou precies soos wat voorspel is. So die reactie van die skare op hierdie stadium is eigenlijk so verstaanbaar. Die grootste deel van die skare is opgewonden. Hier is verwachting. En daarom die symbolische handeling laat van hulle kleren op die grond neergooi, wat het teken was van respect. Van hulle het palmtakke begin vat en begin waai, wat het teken was dat hulle hom as die koning erken. En dan begin die skare liedere sing. Jesus, opwinding. Hulle sing die lied, prijs die Seun van David, loof hom wat in die naam van die Here kom, prijs hom in die hoogste hemel. En dan lees ons in vers 10, dat daar staan, die hele stad het in beroering gekom. En allemaal het geweet, hier is iets aan die gang. En vraag op allemaal sy lippe was die vraag, wie is hier die man? Is hij die Messias? Is hij die een wat uiteindelijk komt? En toch, net een paar dagen later, eindig dit alles in onschijnlijk niks. 5 dagen later sterf hier die man aan die kruis. En die Hosannas van vroeger wordt stemmen wat uitroep, kruisig om. Die kleren wat uit respect voor hom opgegooi was, wordt nou van zijn lijf afgeskeer uit disrespect. Die gewijfde palmtakkies vir die koning word nou een doornkroon op zijn kop. En die menigte skare wat bij die intog daar was, is nou weg. En een enkele paar vrouwen staan voor die kruis. Wat ons hier sien is teleerstellende en vernietigende verwachtingen. Die Jode het die Messias verwacht, hulle het die koning verwacht, wat hulle van hierdie Romeinse oorheersing gaan kom red. Hulle het prentjies gehad van wie hy gaan wees en hoe hy moet wees. Die antwoord op die vraag, wie is hierdie man, is nie die antwoord wat hulle verwacht het of gesoek het nie. Vrienden, en dit kan nie anders als dat die vraag van die skare is, ook die vraag word wat elke leser se vraag word als mens die verhaal lees en wat ook vandaag die vraag word wat ons moet vra nie. Wie is hier die man? Wie is hier die Jesus en wat kan ons van hier Jesus verwacht? Ook nou vandaag hier in een wereld wat gebuk staan onder een pandemie, wanneer die wereldse economie onder druk verkeer, wanneer onzekerheid en angst en vrees in allemaal sy harte op een manier leef, wat kan ons van hierdie Jesus verwacht? Wie is hierdie man? Als Jesus sy disciples of van sy volgelinge dalk vandag saam met ons sou kon sit en ons in ons ore sou vir ons kon fluister wie hierdie Jesus is, hoe hulle hom leer ken het, wat hulle van hom gesien het, wat sou hulle vir ons gesê het? Ek wil waag met enkele opmerkings. Ek dink hulle sou vir ons wou sê, hierdie man wat op die rug van die donkievel in Jerusalem ingekom het, was een mens. Een gewone mens. Hy het groot geword in een doodgewone klein dorpie met doodgewone ouers. Hy het broers en sisters gehad. Hy was soms honger en soms dors. Hy het saam met ons gekuier. Hy het vriende gehad en was een vriend van ander gewees. Hy het een gave gehad. Hy was van jongs af een teacher. Iemand wat mense kon geleer het.
Hy het ook soms oorlik gevoel, het ook soms siek geword. Hierdie Jesus het ons gesien, word hartseer wanneer mense naby aan hom, wat hy ken, en met wie hy te doen kry, seer kry en swaar kry. Hy het gehuil toe sy goeie vriend Lazarus dood is. Hierdie Jesus was op die diep teleurgestel. Hy is deur sy vriende teleurgestel en alleen gelos. Hierdie Jesus was mens, hy het angs en vrees en onsekerheid en pyn aan sy eie lyf gevoel en beleef. Jesus, hy was mens. Vriende, om Jesus se mensheid te ontken, sal beteken dat ons hom ontken. Dis hierdie God wat ons in Jesus leer ken as mens, wat ook nou by ons is in hierdie onseker tye, in hierdie tye waarin ons pyn ervaar, verlies ervaar, angs en hartseer en maar bietjie geretel word deur alles wat rondom ons gebeur. Dis nie 'n ander God wat nou by ons is nie. Dis hierdie God wat ons in Jesus Christus leer ken, wat mens was, wat verstaan wat ons leef en beleef, wat nou teenwoordig is. Ek dink dat's 'n tweede ding wat Jesus se disippels in ons ore sou wou fluister oor Jesus. En dit is dat hulle vir ons sou wou sê dat dit hulle opgeval het wat die situasies is wat sy aandag trek. Wie die mense is en die situasies was wat hy opgesoek het. Ek kan hoor dat hulle vir ons sou sê hy het armes en hongeres gaan opsoek. Hy was iemand wat altyd gekyk het waar daar nood is, waar daar hulp benodig word. Hy was altyd daar by die mense wat onderdruk is, by die mense wat sleg gevoel het en uitgeskuif is. Hy was by die melaatses en die krepeles. Hy het daar gegaan waar niemand anders wou gaan nie. Daar het hierdie Jesus gegaan. Hy het mense binne en buite die Joodse kultuur het hy ingesluit. Hy het dikwels sy tyd deurgebring by mense wat op die onderste vlakke van die samelewing was, wat hulp nodig gehad het. Dis wie hierdie Jesus was. En dit sê vir ons iets van wie hierdie man is. Dit sê vir ons iets van hoe hy is. Dit kom sê vir ons iets van sy hart, van wat binne in hom leef. Sy absolute liefde en deernis en meelewing met nood en pyn en seer. Hy het saam met mense in dit gaan sit. Die derde wat ek dink hulle vir ons sou wou kom in ons ore fluister vanoggend oor hierdie man is dat hy anders was. Dat hy radikaal anders was as die ander. Hy het nooit gekonformeer ter wille van die sisteme van die dag nie. Hy het vry geleef. Hy het gedoen wat hy geglo het reg is. Hy het gedoen wat hy geglo het die wil van sy vader was en dit het hy getrou gedoen. Hy het gebly by wat hy geglo het. Hy het mense ingesluit en die liefde van God oral sigbaar gemaak. Geen grense het ooit sy liefde ingeperk nie. Hy het radikaal oor grense gegaan, juis om lief te hê. Wie is hierdie man? En wat kan ons dan nou van hom in die tye verwag as ons dit hoor? Wat kan ons van hierdie Jesus verwag? Vriende, ek som het vir myself met hierdie drie goed op wat ek hoor sy disippels vir ons fluister. Hy is die een wat mensheid ken, dit geleef het en daarom elke menslike emosie wat ek en jy in hierdie tye mag beleef en kan ervaar.
Dit het hy beleef en ervaar. En hy staan saam met jou en my nou in dit. Hy is die een wat siek is en moedeloos is en mense wat bang en vrees bevange geraak het, gaan opsoek het. Dis wie hy is. En dis wie hy ook nou is. Dit is wat ons ook nou van hierdie Jesus kan verwag. Dat hy nou in dit by ons kom staan. Mense kom opsoek wat onseker is. Mense wat bang is. Mense wat angstig raak. En ons kan weet, sê sy disippels vir ons, hy word nie oningeperk of beperk deur grense of deur sisteme of deur leerstellings nie. Hy is vry om lief te hê en te sorg. Daar's geen grense nou wat Jesus kan inperk nie. In God is hy nou oral teenwoordig saam met ons in hierdie wêreld op al die plekke wat hom mag nodig hê. En ons kan by hierdie Jesus gaan sit met watter gedagtes en emosies en ervarings ons ook al nou in hierdie tyd mag beleef. Hy is daar om ons te luister, hy is daar om te hoor, hy is daar om saam met ons te ervaar, hy is daar om ons met wysheid te begelei, met alles wat ons mag nodig hê. Dis wat ons nou van hierdie Jesus, van God, kan verwag. En as ons dan, wat hierdie Jesus volg, vra, hoe leef ons in hierdie tye? Hoe leef ons as Christen gelowiges met die uitdagings wat nou op ons tafel is? Dan denk ek die antwoord kom vandag na ons toe om vir ons te sê, kyk na hierdie man. Kyk na hierdie Jesus. Kyk wat het hy gedoen. Kyk hoe het hy geleef. Hoe het hy lief gehê. Hoe het hy gedien. En dan sien mens, vriende, van ons word nou gevra medemenslikheid. Van ons word nou gevra liefde en sorg en omgee. Op 'n manier 'n stuk radikale andersheid. En radikale gehoorsaamheid. Juist nou moet ons nie onttrek en in ons eie veilige hoekies gaan sit nie. Juist nou is die tyd vir ons om verby ons eie individualisme wat so sterk is te gaan en ons gedeelde mens wees met mekaar, met hierdie ganse wêreld, ons interafhanklikheid van mekaar te ontdek en met die deernis wat ons by hierdie man sien, teenoor mekaar en met mekaar te leef. Ek dink hierdie is 'n tyd wat vir ons vra dat ons almal ons verantwoordelikheid sal opneem en nie ons lewens of ander se lewens in gevaar sal stel nie. En daarom om te bly, gehoorsaam te bly by die reëls, die inperking reëls wat op hierdie stadium vir ons almal geld. Ek dink dit vra van ons wat nou het, vir ons wat bevoorreg is, om nie uit totale vrees ons hande toe te maak en krampachtig nou te begin vashou aan dit wat ons het nie. Maar dit vra dat ons elkeen nou met oop hande sal leef. Dat ons elkeen nou vir hierdie man sal vra wat moet ons nou doen? Hoe kan ons die gawes en die bronne en die seëninge wat ons ontvang het, deel en uitdeel? Hoe kan ek gehoorsaam agter hierdie man op die rug van die donkie vul wat Jerusalem binne gestap het loop as 'n volgeling van hierdie man? Ek dink dit vra baie groter erkenning van ons eie menslikheid. Ek dink dit vra baie groter erkenning van ons eie gebrokenheid en bewustheid van ons eie selfsugtigheid, dat ons dikwels so gefokus kan wees oormatig op onsself, op ons eie vooruitgang, op ons eie selfaktualisering, selfs soms ten koste van ander.
En ek dink, dit is 'n tyd wat van ons vra om met 'n groter, veel groter afhanklikheid te leef van mekaar, maar vooral in 'n veel groter afhanklikheid te leef van hierdie Jesus, wat ons leer ken het. Wat vir ons kom wys het, wie is God en hoe lyk sy hart. Die kerk reg oor die wêreld vier vandag Palmsondag. Die kerk reg oor die wêreld gaan in die volgende week nadink oor die pad wat Jesus gestap het na die kruis en na die opstanding. Ons word hierdie week genooi om weer nuut te ontdek. Wie is hierdie man wat op die rug van 'n donkie Jerusalem binne gestap het? Dit gaan ons neem hierdie week na die kruis. Maar dit gaan ons ook in die komende week neem na die opstanding. En dit is die pad waarop hierdie man ons wil vat. Hy wil ons bring by nuwe lewe. Hy wil ons vat na 'n plek van 'n oorvloed van lewe waar ons hom vry kan volg en hom vry kan dien. Mag ons almal hierdie week 'n geseënde groot lydingsweek beleef waarin die Here homself nuut vir ons kom wys sodat ons hom nuut kan leer ken. Kom ons bid saam. Here, vandag kom sit ons by U as die man op die rug van die donkie. Ons bring na U die nood van ons wêreld, die onsekerheid, die angs en die verlies wat almal raak. Leer ons om U te volg in die tyd met liefde en deernis en geduld en gehoorsaamheid en moedigheid. Amen. Mag jy die week beleef dat God in Jesus Christus in die tyd na jou toe kom met al sy liefde, met al sy deernis, en mag die Gees van God ons inspireer om te leef soos wat Jesus van ons vra. God is vir ons 'n vader en 'n moeder wat ons in die tyd vashou. Jesus Christus as ons beste vriend wil in die tyd die pad saam met ons stap. En die Heilige Gees is binne in ons, leef in ons, is tuis in ons, om ons in hierdie tyd in sy waarheid te mag lei. Amen.